Mercedes, ek groet julle in die wonderlike naam van Yeshua. So lekker om saam met jou te wees. Dankie dat jy weer eens ingeskakel is op hierdie besondere dag. En is die dag wat die Here gemaak het. Man, dit is lekker om Yahweh te dien. Maar daar's iets wat nogal vir my op 'n praktiese manier nogal moeilik is. 1 Petrus 5 vers 7 sê die volgende. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Weet jy, hoe moeilik vind 'n mens dit altyd? Prakties is dit nie altyd so maklik nie. Want as dit maklik was, het ons almal dit gedoen. Maar kyk so 'n bietjie na jou eie lewe. En dan vra jouself die vraag af, is ek besig om daardie gedeelte werklik waar prakties toe te pas in my lewe? Ek weet baie keer doen ek het ook altyd nie. Want as ek kyk, dan bekommer ek my oor sekere dinge, en ek bekommer my oor die dag van môre, en om dit prakties toe te pas, is nie altyd so maklik nie. Want net daar waar jy is, soos wat jy nou maar my stem luister, is daar bekommernis oor die dag van môre. Daar's bekommernis oor jou finansies. Daar's 'n bekommernis oor jou kinders. Daar's 'n bekommernis by jou werk, by jou besigheid. En dis 'n menslike reaksie. Dis normaal. Ons almal het bekommernisse, ons almal het dinge wat ons so bietjie laat dink en ons so bietjie laat bekommer. Maar die woord kom en hy sê werp al jou bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. So ons as mense so geneig om so bietjie aan dinge vas te hou. Ons hou ons gee iets vir Yahweh. Ons gee iets vir Yeshua, maar ons hou vas aan weer 'n ander bekommernis. Ja, ons weet hy gaan vir ons deurkom in dit. En ja, ek weet hy is ons redder en ons verlosser en saligmaker, maar Jesus, ek bekommer my oor my gesondheid. Ek bekommer my oor my finansies. So daar's sekere dinge wat ons vir hom gee, daar's ander dinge wat ons nou weer vashou. Maar die woord is so duidelik en hy sê al jou bekommernis. Jesus. Rian, dis baie keer moeilik. Ja, dit is. Dit is baie keer. Want die mens wil altyd in beheer wees. Ons wil daarom af voel, ons het een of ander situasie, het ons in beheer en ons wil daarom voel asof ons iets gedoen het. Maar die woord sê nie dat jy 'n sekere saak aan hom moet oorgee en probeer iets doen in 'n ander situasie nie. Nee, die woord sê werp al jou bekommernis. So waaroor is jy dalk bekommerd vandag? Die woord sê, alles gee dit vir hom. Hoekom? Want hy is in beheer. Hy is skepper lewende God. Om aan hom behoort die beeste op 1000 heuwels. En die aarde en die volheid daarvan behoort aan Yahweh. Maar is baie keer moeilik, want ja, ons wil so in beheer wees. Daar's 'n gedeelte in die boek van 2 Kronieke hoofstuk 20, en het praat van 'n koning met die naam van Jehoshaphat. En die Moabiete en die Amoriete val vir Israel aan. En nou, koning Jehoshaphat raak bekommerd. Hy sien hierdie magdom en hy raak bekommerd. Net soos wat jy ook bekommerd raak. Onthou, jy is nie 'n superwese nie. Jy is nie iemand wat nie die realiteit in die gesig staar nie. Ek dink wanneer ons almal die realiteit in die gesig staar, dan raak ons bekommerd. So dit is 'n natuurlike reaksie, dis 'n emosie wat ons nie van af kan wegkom nie, maar nou sê die woord, daardie bekommernis wat jy het, daardie bekommernis wat op jou skouers is, wat dalk in jou hart is, gee dit oor. Want wat het Jehoshaphat gedoen? Jehoshaphat het gebid, en hy kom in die teenwoordigheid van Vader, hy sê, Vader, ek sien hierdie magdom, ek is bekommerd. Ek weet nie wat om te doen nie. En weet jy wat gebeur? Die gees van die Here kom in daardie vergadering waar hy bid en waar hy uitroep. En die woord van die Here sê dat Vader praat en hy sê, moenie bekommerd wees nie. Moenie kyk na die menigte nie. Moenie kyk na dit wat gebeur nie. Moenie nou kyk na jou situasie en jou omstandighede nie. Moenie nou kyk na jou finansies nie. Moenie nou kyk na jou liggaam wat dalk nie gesond is nie. Want daardie geveg behoort nie aan jou nie. Daardie geveg behoort aan my, spreek Yahweh. So dis belangrik om te weet dat
Die rede hoekom ons baie keer die bekommernis aanhang, is omdat ons nie die feit wil oorgee nie. Want die feit behoort nie aan jou nie. Moenie nou feit en betrokke raak met 'n feit wat nie aan jou behoort nie. Ek gedeelte toe ek op skool was en nou kom ek net in standaard 6, kom ek in die skool en nou sê jy nog bang vir die onderwysers en ek kom die een dag en het ek nie my huiswerk gedoen nie. En nou pauze, doen ek gaan my huiswerk, want net na pauze het ek nou klas by hierdie sekere onderwyser en ek was nou regtig nie lus om daardie dag weer 'n pak slaag te kry nie. En ek nou doen ek my huiswerk in pauze en daar kom toe 'n groep groter kinders. Ek dink hulle was standaard 8 of standaard 9 en hulle kom toe na my toe en hulle vat toe my boek en sê, hey, jy kan nie nou huiswerk doen nie, jy moet in die moeilikheid kom. En ek sê, jy beter my boek vir my teruggee. Hy sê, man, wie's jy? En hy maak my boek toe en hy kyk na my naam en hy lees my naam. Hy sê, hey, is jou boetie Jaco Abri? Ek sê, ja, inderdaad, dis my boetie. En hy gee my boek terug. Hy sê, ouens, kom ons waai. En dis hoe dit ook is in die geestesreële. Want daar is iemand wat vir jou veg. Daar is iemand wat vir jou is, wat dalk groter en sterker is as jy. So hoekom hou jy vas aan bekommernis wat jy niks aan kan maak nie? Gee eerder dit oor aan Skepper lewende God wat vir jou veg. Man, toe daai ouens weghardloop, toe kom ek agter, hey, hier is iemand wat vir my veg in hierdie skool, want hy het 'n reputasie, hy het 'n naam en almal ken hom. En weet jy wat? Yahweh het 'n naam, Yeshua het 'n naam en almal ken hom en as jy die naam van Yeshua aanroep, dan kom hy in kragwerking en in heerlikheid om jou te kom uithelp. En dis wat Jehoshafat gedoen het. Jehoshafat het sy hande opgelig en hy het gebid na die lewende God. En toe kom die gees van die Here en sê, hey, hou bekommerd wees, want hierdie fight is nie joune nie. Hierdie menigte, moenie vrees vir hulle nie, want hierdie menigte gaan jy nie verlos deur jou hand nie, maar ek gaan hulle verwoes. En daarom is dit belangrik dat ons in elke area van ons lewe, het sy dit bekommernis oor ons huwelik, het sy dit bekommernis oor ons finansies, op ons, oor ons kinders, of dalk ons gesondheid, om daar die bekommernis oor te gee aan Skepper lewende God. Hoekom? Want jy is met die bloed van die lam gekoop, jy behoort aan hom. En omdat jy aan hom behoort, gaan hy vir jou veg. En net soos wat ek ervaar het by die skool, was daar iemand gewees wat vir my veg. En ek het nie nodig gehad om my hande op te lig nie, want toe hulle hoor, toe hardloop hulle. En so is dit ook in die geestesreëlm, die oomblik wanneer jy die naam van Yeshua aanroep, dan kom die engele in gereedheid om jou uit te help. Hoekom? Want jy is die bloedgewaste kind van Skepper lewende God. Jy behoort aan hom. So hou bekommerd wees. Hou worry, hou op stres. Gee dit oor aan Abba Vader. Die Vader wat daar is vir jou, wat jou nooit sal begewe, nooit sal verlaat nie, wat jou altyd sal deerdra. Hoekom? Want jy behoort aan hom. En wanneer die vyand dink, hy sukkel met jou, sukkel hy eintlik met Abba Vader. Hy sukkel eintlik met Skepper lewende God. Hulle is nie besig om jou aan te val nie, so ek dink ons moet ons gesindheid so bietjie verander, want die oomblik wanneer daardie bekommernis kom van huwelik en van finansies en wat dit ook al is, sodra daai demoniese magte van bekommernis op jou wil kom latch, spreek dit aan in die naam van Yeshua en sê vir hulle, jy fight nie teen my nie, maar nou fight jy teen Skepper lewende God. Hoekom? Want ek is in 'n verbondsverhouding met hom en jy sukkel nou met die verkeerde een. So ouens, kom ons kry daai las van ons skouers af van bekommernis, wat in elk geval nie aan jou behoort nie. Want die woord sê, werp al jou bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Ouens, kom ons neem hierdie prakties op, al is dit moeilik. Kom ons pas dit prakties toe in ons lewe, sodat ons in elke area van ons lewe vry kan wees van bekommernis, van stres, van angs, van vrees, want dis 'n aanval van die vyand en dis wat die vyand wil hê. Hy wil ons lam lê deur bekommernis, deur vrees, deur angstigheid, deur stres. Hy wil ons plat lê. Maar wanneer hy jou aanval daarmee, gee dit oor aan Skepper lewende God en sê vir die vyand, nou
piek jy 'n fight met die verkeerde een, want ek behoort aan Yahweh. So ouens, mag jy vandag hierdie prakties toepas in elke area van jou lewe, sodat daar oorwinning kan wees oor vrees, oor bekommernis, oor hartseer, oor stres, oor anxiety, sodat jy in vryheid kan wandel saam met Skepper lewende God, wat vir jou veg. Want groter is hy wat in jou is, as hy wat in die wêreld is. My naam is Rian Abri, mag jy 'n amazing dag hê en ek groet julle. Goed gaan. Bye bye.